Goeiemorgen, lieve vriend en vriendin in Christus. Een zondagmorgen. En weer eens sit ons bij die huis. Ons kan nie saam met mekaar bij die kerk bij mekaar kom nie. Maar ek wil u bemoedig vanmorgen. Kerk was nog nooit Gods idee vir sy behoefte nie. Kerk is Gods idee voor jou en mij en ons behoeftes. Want ik en jij het mekaar nodig. Ik en jij moet bij mekaar komen. Om mekaar te kan versterken en dat bemoedig als die lichaam. Want je weet soos een vuurtjie wat brandt. Als je die brandende houten een voor een uithaal, dan kan je bij jezelf brand en gaan dood. So ik en jij het mekaar nodig. En ik weet in die tijd van inperking is het moeilijk. Maar weet je, God beleef nie inperking nie. God kan nie ingeperk word nie. Hy is alomteenwoordig. Hy is die groot ek is, so wie niks onmoontlik is nie. En hy is oral. En vanmorgen, vandag, sê hy vir jou en vir my, dat hy woon nie meer in tempels, gebouw met mense hande nie. Hy woon in ons harte, die Heilige Gees. En daarom kan ek en jy vanmorgen tyd met God spandeer. Of je in jou kar is, by die werk is, in jou kantoor sit, of in jou bed lee, jy kan tyd maak met God, net daar waar jy is. En jy kan gemeenskap hê met God, net daar waar jy is, jou hart oop maak, om sy stem te hoor. Want die thema van môre wat ek met jy wil praat, is alles wat nodig is in hierdie lewe, om te leef en lei tot Godsaligheid, het ek en jy in Christus Jesus ontvang. Kom ons lees saam met 2 Petrus 1 vers 3 tot 4. As hy deur dat ons hom regtig ken, het sy goddelike krag ons alles laat kry wat ons nodig het om naby aan hom te lewe. Hy het ons geroep om sy heerlikheid en goedheid te ontvang. Deur dieselfde krag het hy sy kosbaarste en allerhoogste beloftes vir ons laat waar word. Die gevolg hiervan is dat julle deel gekry aan sy goddelike natuur. So het julle vrygekom van die proces van agteruitgang, wat as gevolg van die neigings van ons menslike natuur, ooral alles en allemaal laat sleg word. Paulus sê dat God se goddelike krag ons alles gegee het, wat nodig is vir die lewe en vir God se heiligheid. Dat ons die kostbare beloftes van God kan, van God, dat ons in hierdie beloftes van God kan deel en in sy natuur en vry van sonde kan leef. Dan word het hier Christus te ken, ek en jy alles wat nodig is vir die lewe en Godsaligheid. Nie in ons eie vermoëns en deur ons eie krag nie. Nee, dis om Jesus te ken, word ons gered van een lewe van sonde, volgens 1 Korintiërs 3 vers 1 en 22. Nou soms voel ons soos, ek het nie die toerusting om te doen waarvoor God my geroep het nie. Ek wil vir jou sê, jy het nie ander toerusting nodig nie. Jesus is jou hulpbron vir alles wat jy nodig het. Hy het ons alles gegee wat nodig is vir hierdie lewe en alles wat nodig is vir Godsaligheid, Romeine 8 vers 32, so as ek moed nodig het, is Jesus my bron van moed, as ek wysheid nodig het, is hy my bron van wysheid, as ek hulp nodig het, is met ouerskap, is hy my bron van wysheid, met ouerskap, as ek hulp nodig het in huwelik, is Jesus my bron, vir hierdie lewe in die huwelik. Vir diegene wat ongetrouwd is, is hy die bron van lewe en alleen wees. Is jou wysheid, jou krag vir lewe in godsvrug. Dink 'n bietjie daarin, hoeveel keer sê ons, ek hoop ek kan dit doen. Jesus sê, jy het dit, jy kan dit doen. Jy kan op 'n geestelik volwasse en goddelike manier leef, want hy is jou bron. Sien, maar die waarheid is dat ons allemaal met sonde sukkel. Want oral om ons is daar mense wat sulke lieflike of sagmoedige oortuigende persoonlikhede het, dat hulle heel deur groep stuk maklik oorhaal om dinge te doen wat jy nie wil doen nie. Jy sê ja of iets, wat jy eintlik nee voor moes sê en jy wil het nie sê, maar jy sê ja.
Of jy sê nee vir iets, waarvoor jy weet, jy moes eindelijk ja gesê het, maar haal jou oor. Die woord van die Heere is baie duidelik. Jy het alles nodig. Jy het alles wat nodig is om heilig te lewe. Jy hoef nie te sondig nie. Jy hoef nie elke afdraai paadjie te volg nie. Jy het alles wat nodig is vir die lewe en vir jou godsaligheid. Want Jesus is jou hulpbron. As jy krag nodig het om hom te volg, is Jesus jou bron. As jy leiding in die lewe benodig, is Jesus die bron. As jy vrede in die storm benodig, is Jesus die bron. As jy wysheid nodig het in die lewe, vir jou besluite, is Jesus jou bron. Want is deur hom te ken, dat ons toegerus is om 'n lewe vir hom te lei, volgens Filippense 3 vers 10. Maar soms wil ons staat maak op ons eie bronne, ons eie vermoë en krag, en dan lei dit tot grootskaalse mislukking. Ek wil het graag met 'n Leatherman mes, hierdie multi-tool tange, vergelyk. Ons handhaaf soms die lewe soos 'n Leatherman. Ons dink ons het 5 of 6 gereedskapstukke wat ons in die lewe kan help met alles wat ons nodig het. Oog, ek het 'n bietjie opleiding, ek het 'n redelike IK, ek het 'n bietjie wysheid, ek het 'n paar vriende, ek het 'n bietjie geld in die bank, ek het 'n werk, ek het 'n dit, ek het 'n dat. Ek kan iets saag as ek het moet saag, ek kan iets sny as ek het moet sny, ek kan iets swys as ek het moet swys. Wat my gereedskap ook al is, ek het alles in een pakkie. Met hierdie pakkie kan ek dinge uitvind, ek kan leef in die Here dien, maar weet jy, my Leatherman met sy gereedskapies bestaan net uit my eie krag. Krag wat somtyds ook teleerstel, krag wat moeg word, uitgeput raak, en soms tou opgooi. Maar, as jou Leatherman uit Jesus en sy krag bestaan, het ek en jy een gereedskapstuk wat te groot is om in enige sak te pas, tensy dit God is. Want Jesus se krag is te groot om in 'n boksie te plaas. Sy vermoë is te groot om te kompartementeer. Hy is jou hulpbron vir enige situasie wat die lewe na jou kant toe kan gooi. Hy het iets vir elke omstandigheid, elke probleem, elke vreugde, elke bekommernis, elke oomblik as jy jouself en ander teleerstel, elke oomblik as jy voel om tou op te gooi. Hy self is die bron. Hy sê, jy kan die volheid van wie ek is in jou hart hê deur die Heilige Gees. Dis elke kind van God se voorreg. Paulus het dit gehad, Petrus het dit gehad. Duisende voor jou het dit gehad. Jy kan dit hê. Luister wat sê Johannes 15 vers 1 tot 5. Ek is die ware wynstok. My Vader is die landbouer. Elke loot wat in my vrug dra, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak ek skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as het nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly, en ek in hom. Hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Ek wil jou vanmôre aanmoedig, gooi bietjie jou ou Leathermantjie met sy 5 en 6 stukkie gereedskap wat jou eie vermoëns verteenwoordig weg, man. Gryp die grootheid van die kosbare beloftes van God oor jou lewe aan. As jy bang is om jou vermoëns op sy te skuif, hoor wat sê God vir jou. Hy sê moenie vrees nie. Ons vind hierdie frase 365 keer in die Bybel. Vir elke dag, vir elke vrees, is daar 'n opdrag, moenie vrees nie. So gooi hierdie Leatherman van selfvertroue weg en vertrou op Jesus se vermoë. Vertrou op hom wat die storm stil maak. Vertrou op hom wat alles geskep het en in stand hou deur die woord van sy krag. Kom ons bid saam. Hemel Vader, dankie dat ons vanmôre op U kan vertrou. Dankie dat U ons alles gegee het wat lei tot die lewe in Gods vrug. Dankie Here dat U vermoëns nie beperk is soos ons vermoëns nie.
dat ons u nooit, Heere, sal kan uit of opgebruik nie. Dat u veel meer is as wat ons ooit kan dink of besef. Wat ons Christus ons behoefte mag wees, Jezus is die antwoord. En vanmorgen hardloop ons naar die antwoord toe. Vanmorgen kom buig ons voor die antwoord in afhankelijkheid. Sê Heere, kom in elkeen wat luister sy situasie in. Elkeen sy behoefte. Elkeen sy opgeroep. Heere, wil jy dit hoor vanmorgen in Jezus naam. En jy self en die kracht kom bevestig. En elkeen sy omstandigheid in Jezus naam. Amen. Mag die Heere hier ryklik seën.